Hierdie week op Pasella hak Heino uit saam met die akteurs Simone Notman en François Jacobs van die film Vir die Voels. Dieter kuier saam met 'n 11-jarige ijskaatskampioen. Ons korrel saam met die sanger Adam Tas en steek 'n vuurtjie aan saam met hom en sy skoonpa. Alles werk in knippies, die Karoo, so 'n knippie van dit, weet, nasmaak. Dis 'n hop, skiet en skaats Pasella, Vrydag 6:00 op SABC 2.